Dit is in hierdie stadium steeds onbekend of sy die Engelstem van Suid-Afrika of Namibië is en ek dink dit kan moontlik 'n verdere debat ontketen. Alhoewel ek dink sy staan bekend as die Engelstem van die wêreld en daarom het ons dit goed gedink om vanoggend Fenia Nel hier by ons in die ateljee te verwelkom en te nooi om te kom kuier. Die eerste keer in 6 jaar wat ons nou op lig is, so hartlik welkom. Baie dankie. Die wêreld sê vir my. Ja, definitief. Nee, want ons gaan uitkom by jou internasionale sukses 'n bietjie later. Ja, ek het so 'n bietjie van 'n sal ek sê ek sal nie sê sabbatical nie, maar ek het vir 6 jaar so 'n bietjie gaan dink wat waarop wil ek fokus? Wat wil ek regtig doen? Waarvoor is ek lief? Jy weet ek word 50 nou volgende maand. Volgende maand, ja. Volgende maand. En vir my die belangrikste ding nou is om te doen waarvan ek hou. Ek doen niks waarvan ek nie hou nie. Okay? En om so vroeg op te staan moet jy weet. So vir my, ek is nou weer 'n bietjie terug. Ek is weer 'n bietjie lus vir sing. Ek het klomp nuwe musiek geskryf. So ja, I'm back. Dis baie goeie nuus. Baie dankie. Ek wil graag nou uitkom by die liedjie Shine en ook jou optredes so 'n paar maande gelede. So ons gaan nou daarby uitkom, maar ek dink ek moet net eers vra, hoe gaan dit met jou 3 dogters, want hulle is nou al ysklik groot. Hulle het nou die 30ste Julie 14 geword. Kan jy dit oorvertel? So ek het 3 tieners. Seker amazing. Is hulle so En jy leer seker baie by hulle ook, nie? Kyk hierso, ek leer hulle niks, nie. Jy weet mos op 14 weet niemand enige iets nie behalwe hulle. So hulle vertel vir my. Ek kan hulle niks leer nie. En weet jy, ek hou daarvan om te leer. Ek hou daarvan om vir mense goed te leer. Ek is 'n instructeur, ek is 'n life coach, ek is 'n teacher. En by hulle 3 mag ek niks sê nie. Ek weet niks nie. Ek het van niks 'n idee of 'n klou nie. So dis 'n heeltemal 'n ander plek vir my om te wees en ek geniet dit want ek sit en luister vir hulle. Hulle is verskriklik entertaining. Hulle kom terug van die skool en vertel vir my al die goeders wat hulle doen en dan sit ons nou letterlik en kyk 'n konsert soos hulle nou okay, die enetjie vertel vir ons en die ander 2 wil hulle doodlag. So ek weet nie, ek lag maar vir hulle al 3. Dit is net amazing om te sien 3 lewens van so klein na vrouens. Hulle is nou vrouens. En dit voel soos gister toe julle nog op die voorblaai van tydskrifte was en hulle nog babas was. So dit is net ongelooflik om te weet dat dit so goed gaan met hulle. Maar nou wil ek eers so 'n bietjie teruggaan na jou grootwordjare, kinderjare. Jy weet, ek het nou gespot met Namibië en Suid-Afrika. En jy is in Namibië gebore en ons weet jy en Juanita Du Plessis het saam netbal gespeel. Dalk weet min mense dit. Maar maar ek wil eintlik vra, jy weet as jy een ding moes uitsonder van jou kinderlewe, wat sal dit wees? Swak op mond. Ja. Ek het probeer om toe ek nou tiener was, in seker maar 17, 18 om elke naweek swak op mond te gaan. Ek's ongelooflik lief vir die see. En ek het 'n kerel daar gehad, so dit was my verskoning. Ek kon gaan kuier daar, maar ek is ontsettend lief vir die woestyn. Jy weet, jy net so oor daai eerste duin klim, dan jy hierdie absolute vrede. Spasie. Vir my die wonderlikste ding van Namibië en van waar ek groot geword is, is ek kon net so 'n bietjie wegstap van my huis af, so 20 minute en dan is dit net berge. En dan het ek so 'n brug gesit en dan kan ek hierdie kant sal ek windhoek sien en daai kant net berge. Dit is vir my wat vir my uitgestaan het. Ek het verskriklik baie tyd op my eie spandeer. Ek het baie in die bos gaan stap of sommer net in die veld gaan stap. Dit was vir my die lekkerste ding gewees om ek hou baie van my eie geselskap. So ek het baie daar gaan sit en net sit en droom en dink en dit is wat vir my uitstaan. Ek was maar baie alleen kind. Ek was 'n ek is 'n introvert, maar ek het dan nou my extrovert kant mooi geontwikkel. Maar ja, ek geniet my eie tyd baie. Jy weet, en terwyl jy nou daarna verwys, ek meen ek hoor jy het nou 'n nuwe boek ook en ons gaan nou 'n bietjie daarby ook uitkom, maar ek wil graag na hierdie boek verwys wat so baie vir my ook beteken het. Om te weet wie ek is en een van die stories wat vir my uitgestaan het, terwyl jy nou na jou kinderlewe verwys en die feit dat jy so 'n eensame kind was, kan 'n mens amper aflei dat min mense jou eintlik werklik verstaan het en dan amper half gemaak het of die fout by jou lê. Sonder om regtig ondersoek in te stel en agter te kom, maar jy weet hoe iemand nou eintlik aan mekaar gesit is, as ek dit so kan stel. Maar een van die stories wat vir my uitgestaan het, is die
is die veldskool en die hele kompas vergelyking. Ek het nou nog nie 'n kompas lees nie. O, is dit? Dis nogal iets wat ek wou gevra het, maar ek meen vergifnis wat ook daar 'n rol gespeel het. So dalk kan jy net vir ons so kort opsomming gee. Jong, weet jy, ek dink elkeen van ons het ons storie. En elkeen van ons het storieetjies wat wonderlik en fantasties is en party van ons en almal van ons het 'n storieetjie wat 'n bietjie vergifnis nodig het of storieetjies wat jy weet wat ons uitgeleer het. Mm. En jy sê nou daar vir my dat mense my nie verstaan het nie, maar ek dink mense het my nie verstaan nie omdat ek myself nie verstaan het nie. Ek het so deur die jare geleer dat almal is maar net 'n refleksie vir my. Almal kom leer maar net vir my om vrede te maak met myself, om myself te leer aanvaar en so ervaring waar ek nou verdwaal het by veldskool. Hulle het vir ons verduidelik hoe die kompas nou werk. Jy weet, ons het nou almal het nou daar gesit en nou vertel hierdie oom vir ons hoe die kompas werk. En ek is iemand wat baie mooi luister. En ek het elke woord presies geluister wat hy sê. En toe hy nou klaar verduidelik het, toe vra hy nou wie verstaan nie. En okay, dis natuurlik nou ek. Ek sit my hand op en ek net sê ek en 'n ander meisietjie, ons steek ons hande op en hy kom na my toe en hy verduidelik vir my presies dieselfde manier hoe hy nou net verduidelik het. Dis nie dat ek nie geluister het nie, ek het net nie daai manier verstaan nie en ek dink dit is een van die belangrikste dinge wat enige onderwyser moet verstaan. Mm. Party kinders se brein werk net 'n bietjie anders dan nou. So ek en my eerstegeborene, ons breine werk 'n bietjie anders as ander mense. Ek dink ons is daai 2%. En dit verduidelik vir my presies dieselfde manier en ek verstaan dit nog steeds nie. En hy sê dit vir my, jou saak is jou saak. En ek dink, ek gaan maar my bes te doen. En hy laai vir my en 'n ander meisiekie. Hy het almal so 2:00 afgelaai in die oggend. Dis nou 4:00, 5:00 in die oggend laai ons af. Mm-hmm. En hy laai vir my alleen af. Hoe oud was jy gewees? Ek is toe nou 14. Goed. Ek is so oud soos my dogtertjies gewees. Kan jy oor vertel, ja. Nou laai hy vir ons daar in Aus. Dis dorre wêreld. Jy wil nie daar verdwaal nie. Dis rowwe wêreld. En ek is nou so chaff met myself, nee, want ek gaan nou hierdie ding doen, of ek nou weet hoe dit werk of nie. En ek werk nou die kompas, ek kom nou verstaan uit. Ek loop die hele teenoorgestelde rigting as almal. Maar ek weet dit nie, want hy het my alleen afgelaai, so ek het nie kon nie sien waar toe die ander loop nie. Hoor hierso, ek stap vir jou, nee. Ek stap daar hele dag. Ek is veronderstel om my groep te ontmoet hierso teen middagete. En daar is geen groep nie. Maar soos ek nou stap, klim ek nou oor hierdie berg en ek dink by myself, jene, hierdie mense dink verskriklik baie van my. Hulle dink ek is amazing. Want hulle gee vir my so rowwe terrein, ek moet oor hierdie berg klim en ek moet oor hierdie... Ek is so beïndruk met myself, maar meantime loop ek die hele verkeerde pad. En toe is ek heeltemal verdwaal. En toe die son begin sak daai aand, toe besef ek, okay, ek het dalk nou 'n bietjie die verkeerde kant toe gestap. Ek weet nie waar ek is nie. Ek het al my water klaar opgedrink. Ek is heeltemal verdwaald. En ek moes daai aand alleen in daai wêreld in Namibia slaap op 'n berg. En ek het my slaapsak en ek het daar in die slaapsak en ek het daar gelê. Ek het niks water mee oor nie. Alles is ek het nie eers kos gehad nie. Ek het die hele dag nie geëet nie en ek het my water die volgende dag dink ek ook ek is 'n bietjie dors. Nee, en ek het iewers op 'n program gesien as jy verskriklik dors is moet jy so 'n bietjie van jou urine vat en net so 'n bietjie op jou. Ek doen dit toe nou want ek wil net nie doodgaan nie want ek is nou daar. Ja. En toe gaan sit ek en ek dink by myself, okay, ek weet glad nie hoe die kompas werk nie. Maar ek het 'n ander kompas en ek het nog steeds daai kompas. Ek het hierdie intuïsie, nê. Ek kan plekke kry, ek kan goed kry, maar nie met 'n kompas nie, maar met my inner kompas en ek het net so gesit en ek het begin dink, okay, watter kant toe dink ek nou is terug huis toe? En ek het seker so 4:00 die oggend begin stap. En ek dink ek was so 9:00 of 10:00 toe kry ek die actual kamp waar ons was. Toe het ek nou die plek gekry. En toe word ek ingeroep en toe word hulle toe sê daar vir my ek het aspris verdwaal vir aandag. Ek het aandag gesoek. En die oom het ook vir my gesê, jy weet, ek moet bietjie gaan vir sielkundige hulp want hy kan my glad nie plaas nie. Mm. En ek dink dit is wonderlik. Jy weet, dit was vir my 'n ontsettende goeie les gewees. Net omdat die wêreld my nie kan plaas nie. Okay? Beteken nie dit daar's fout met my nie. Mm. En met enigiemand wat julle nie kan plaas nie. Mm. Okay, maar wat belangrik is dat ek myself iewers moet plaas. Ek moet myself vind. Ek moet myself aanvaar net soos ek is. Ek moet myself lief hê, jy weet. En op die einde van die dag, hoe meer verwerping 'n mens ervaar in jou lewe, beteken net dit is hoe
meer jy moet nog leer om jouself lief te hê. Mm. Jy weet, so toe ek nou groot veranderinge in my lewe gemaak het so 8 jaar terug, was daar klomp verwerping gewees en ek het net weer eens besef, "Sjoe, jy wil regtig leer om jouself lief te hê." Mm. En nou is die geleentheid, as die hele wêreld teen jou draai, dan moet jy kyk, staan ek nog by my? Mm. Is ek nog sag met myself? Mm. Vertroetel ek myself? Is ek nog vriendelik met myself? Is ek nog lief vir myself? Aanvaar ek myself? En dis is 'n ding wat mense elke dag oefen. En ek kan gelukkig nou vir jou sê, ek kry nou nie meer so baie verwerping nie, omdat ek geleer het om myself nie meer so te verwerp nie. Wel, ek dink dis juist waarby ek vir uitkom, en ek dink ons gaan nou nog redelik filosofies raak, so bly ingeskakel vir die res van my gesprek met Nianel, as ook jou nuus of trekke, net hierna. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek met Nianel en ek dink al wat nou nog kort is eintlik nou maar 'n koppie tee. Ek moes dit eintlik net gereël het want ons gesels so lekker. En, ja. Ja, ek vra nou om verskoning volgende keer. Maar ek wil graag uitkom by jou musiek want jy weet so 'n paar maande gelede het ek van jou musiek vir een van my vriendinne gespeel en sy het dadelik vir my gesê sy beleef 'n tipe salwing, nê, nee, wat net daar is. Dis net daai teenwoordigheid. En dis regtig nogal iets waarop ek wil klem lê vandag, want dit is presies so. So ek wil by jou weet, jy weet, is daar iets wat jy sal uitsonder, want jy het nog voor die pandemie besluit om so bietjie minder in die kollig te wees, en ek wil weet waarmee jy besig was. Ek weet, dit was nou daai hele selfondersoek ding, maar jy het ook nou so rukkie terug vir die eerste keer opgetree na 7 jaar. Ja. Hoe was dit vir jou gewees? Dit was ongelooflik lekker. Ek het saam met hierdie fantastiese klomp musikante opgetree. En ag, wat 'n voorreg om net weer op die verhoog te wees saam met soveel talent. Ja, ons het tannie talent in ons land en ek het al my gunsteling liedjies gesing. Ek het net liedjies waarvan ek hou gesing want ek mag. En waarmee ek besig was. Ek het 7 kursusse nou al geskep. Ek noem dit die Life Simplified Series. Mm. So ek het hierdie kursusse, ek het vir die laaste 10 jaar het ek net gestudeer. Allerhande kursusse gedoen om, dit is my groot passie, dat ons net ons geluk binne in onsself vind. En ek kan eerlikwaar vir jou sê, ek het dit reg gekry. Ek weet alles begin hier binne in my. So ek word elke dag stil en ek mediteer en ek dink by myself, wat wil ek skep vandag? Wat wil ek bring in hierdie wêreld? Wat wil ek skep? Hmm. En ja, ek en my skepper, ons stap baie nou paadjie. So vir my is musiek absoluut 'n saak van geloof en liefde en jy weet om 'n eenheid te skep. Hmm. En vir my ek skryf wanneer ek geïnspireer is. Ek skryf nie net sommer nie. So as ek ietsie skryf, kom dit regtig diep van my siel af. En ek skryf amper soos 'n dagboek. Alles wat ek leer, alles wat met my gebeur, vang ek vas in liedjies, jy weet. En dit is eintlik maar skryf ek om myself te motiveer, om myself te inspireer. En dit is my wonderlik as dit enige iemand anders ook kan inspireer, maar dis maar my dagboek, dis maar my reis van groei en ontwikkeling. En hierdie kursusse wat ek nou geskep het en ek het hierdie boek ook geskryf. Ja. So die boekie is Life Simplified want ek doen verskriklik baie one-on-one sessions met mense. Ek help mense reg oor die wêreld. Ek sit meestal maar op Zoom en meeste van my kliënte, baie van hulle is in Londen en ek het selfs 'n klomp in Saudi-Arabië en Dubai. So ek doen reg oor die wêreld. Frankryk het ek kliënte. Ja. En ek doen sessies met hulle want ek het 'n gawe om te hoor wat mense glo. Op 'n subconscious level wat hulle realiteit skep. Mm. En so alles wat jy glo van jouself, van ander mense, van die lewe, dit skep vir jou, dit skep jou realiteit. So ek help mense net om in alignment te bring met wat hulle wil hê en wat hulle glo en dit kan twee verskillende dinge wees en my werk is om dit vir hulle in alignment te bring. So hierdie kursusse wat ek geskep het, dis Life Simplified, dis een van hulle. Daar's Parenting Simplified, daar's Fear Simplified, daar's Wealth Simplified, daar's Health Simplified. Want ek het 'n ongelooflike kennis van wat in ons aangaan en wat ons dan skep.
Jy weet, en so vir my is dit so lekker om vir mense 'n paar tegniekies te leer, net om hulle lewe te vergemaklik, om hulle lewe te simplify, jy weet. Ja, want ek dit is my doel gewees die laaste 8 jaar om my lewe te simplify. En dit is lekker as dinge eenvoudig is en vloei en nie moeilik is nie. En ek dink almal van ons streef daarna, veral as jy hier naby 50 kom. Ons wil vryheid hê, ons wil vry voel. En hierdie is vir my 'n belangrike puntjie wat ek net met mense wil deel. Die oomblik as ons in die wêreld inkom, het ons mos nou ons wat is environment? Ek praat verskriklik Engels, so wat ek leer omgewing. Ja. En dan is dit jou eerste sirkel. En dan is daar 'n sirkel net binne hom. Dit is nou al die ander mense. Dit is nou jou ouers en jou jy weet jou familie en jou vriende en so aan. Jou omgewing is jou liggaam, is die land waarin jy gebore is, die kultuur en die geloof, okay? Mm. En dan is dit mos nou die ander mense en dan binne is dit jy. Okay? En in die middel is vryheid. En dit is wat ons almal soek, vryheid. Ons wil almal die vryheid hê om te wees wie ons is, om te hê wat ons wil hê, om te doen wat ons wil doen, om te kry wat ons wil hê. Daai vryheid is die goal, okay? Enige iets wat jy teenstaan of resist in jou omgewing, ander mense of in jouself, hou jy weg van vryheid. Die sleutel na vryheid is aanvaarding. Sure. En dis basies wat ek vir mense mee help om ontslae te raak van al hierdie resistance, al hierdie teenstand. Ons fight mos alles, ons beklei teen alles, ons staan. En hoe meer ons dit doen, hoe minder voel ons vry. Hmm. Okay? So, is die doel maar nie altyd om vry te voel nie. So, dis wat ek nou doen. In my boeke, in my musiek, ek skryf dit in my liedjies, jy weet, en ek kan eintlik vir jou sê, regtig, ek is op 'n plek waar ek regtig voel ek kan nou skyn en ek is vry. Ek dink dit is heerlik om te hoor dat dit so goed gaan met jou en ek is doodseker daarvan dat jy ons almal gemotiveer het om nou Life Simplified in die hande te kry. Ook 'n album My Beautiful Escape. Ek dink ek was by die bekendstelling hiervan. Ja, ek dink ek was so 3 jaar terug. Ja. 3 jaar terug, ja. Maar ek wil vreeslik graag uitkom by Shine. Dis in hierdie jaar. So ek het hom hierdie jaar vrygestel, ja. Maar ek het hom so 2 jaar terug geskryf. En ek het hom net so 'n bietjie terughou vir die regte oomblik, want het ons mos nou deur al hierdie interessante wonderlike skepings gegaan wat ons almal by the way self skep. En onthou, ons skep alles wat ons glo skep ons. So as jy jouself vasvang in vrees, is jy besig om te skep saam met ons, né? So ons moet fokus op wat ons wil hê, nie op wat ons nie wil hê nie. Fokus op wat jy wil hê, want waarop jy fokus, dit groei. En so, vir my het ek net begin fokus op wat ek wil hê, wat vir my lekker voel, jy weet. En ek weet dat as ek 'n plek van vreugde binne myself bereik, dan verander dit die hele wêreld rondom my. Mm. En ons hoef nie uit te gaan en goed te gaan doen nie. Ons hoef regtig net binne in ons 'n plek van vrede en vreugde te ontdek. Mm. Ek dink iets wat vir my regtig uitstaan van jou is dat jy onopgesmuk en opreg is. Ek dink jy benader die lewe op 'n ander manier en ek dink 'n mens kan soveel by jou leer. Jy's baie diepsinnig. So en dis waar niemand my kan plaas nie. Okay. So daar het ons dit nou. Dis toe nou eintlik aan die maar hoorie, ek wil net gou vir jou ietsie sê nê. Toe ek nou daar in die kleedkamer agter was nê, toe maak ek nou my gesiggie mooi vir hierdie. En toe gaan wys Jornay nou vir my daai pragtige plakboek wat jy Hoorie so, jy het my dag gemaak. Ja, weet jy wat? Ek wou nie gehad het dat ons die plakboek op lig moet wys nie, maar dit was waarmee ek my besig gehou het op skool. Jy het my absolute dag gemaak. Ek huil sommer. So ek is so bly as ek dit vir jou kon doen en ek dink ook, jy weet, dis ek dink ek was ook net anders as die res van my ouderdom. Jy laat my sommer nou huil. Dit was so pragtig. Baie dankie. Dis 'n groot plesier en ek het vir jou ietsie klein saamgebring. Vir my. Want ek wil vir jou dankie sê. Ach. Omdat ek so baie by jou geleer het en ek dink jy het my gehelp om te groei nie net op 'n persoonlike vlak nie, maar ook 'n geestelike vlak. Oh. So, hier is net ietsie klein om aan te pas by groeiproses. Maar ja, ek wou dit net spesiaal vir jou gee net om dankie te sê. Ons mag nou nie eens druk nie. Ja. Ek gaan jou nou off-camera druk. Dis dood reg. En dankie dat jy moeite gedoen het om in te kom. Ek probeer al so lank om jy weet jou hier te kry. Ek het al hoeveel keer gevra, asseblief kan ons met Nianel gesels. So hierdie is 'n droom wat vir my waar geword het en ja, ons sien uit na die res van die dinge wat jy in die toekoms gaan aanpak. Baie dankie. Jy het nou regtig my dag gemaak. Goed, dit was dan vanoggend se gesprek met Nianel.